Hoe kan moenie? Oeh, daar sê, daar gaan die, daar vreet hy nou die kordai. En wat, wat sê, wat eet hy? Hy begin met een louf brood in die ochend. Ja. En dan eet hy nou maar, dan krij hy, dan bederf ek hom nou so met die, met die pinos. Pinos. En, dan eet hy nou maar sy hondepille daar buiten. En dan eet hy nou maar gras hier die loop van die dag. En dan lief in naanse kant, so 5 uur se kant, dan kom hy nou weer, dan, dan kom staan hy by die deur. Ja. Dan weet hy, moet nou, dan krij sy tweede brood. En, Was hy, is hy groter as die ander bokke van sy ouderdom? Denk hy is jy, definitief vetter. Een frisser, oké. Okay. Hy is definitief vetter. Hy is in een goeie conditie. Ja. En natuurlijk, jy weet, omdat hy nou redelijk uit baie goeie kos gekry, ek dink sy horings, want as jy gaan kyk na sy male en al die ander wat in die veld is, is hierdie op hierdie ouderdomse horings is omtrent 1/3 langer as die wat in die veld is. Nee, ek het maar net gehou van die naam Apache. Ek bedoel, maar toe ons moet begin skeld, is Apache te lang om te skeld. Ja, bokke is makliker. Ja. Soos, dis hondebeskuitjies, ja, hou daarvan. Ja. En hy is kieskeurig, dit moet nie traditioneel wees, hy eet die ander smaak in.